Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 3, die 10de kontrak vir 14 tot 20 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Malagi 3 vers 10 en dit lees Bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leerskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie Malagi 3 vers 10 ek lees weer bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leerskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie Malagi 3 vers 10 Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n voorsprong ons het om hierdie lesie saam te kan bespreek en oor te gaan. En ons wil bid, Here, asseblief dat U ons vandag insig sal gee in U woord in Jesus se naam. Amen. Al baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ek wil eintlik dit nie meer 'n bespreking nie, maar ek nou moet dit bespreek want ons het altyd 'n paneel gehad waar die les bespreek word, maar dis daar sit meer 'n oorsig. So wat sal ek dit noem? Uh welkom by vandag se oorsig van die les of welkom by die oorsig van vandag se les. Ek sal die bewoording nog reg kry. Maar kom ons gaan dan na vandag se les toe. En dit is dan Dinsdag 17 Januarie, die doel van 10de betaling. In die les vra ons om te kyk na Levitikus 27 vers 30 nommer 18 vers 21 en 24, maar ek het sommer tot 24 gedoen. En dan word daar gevra wat stel God voor wat met die 10de gedoen moet word. In Levitikus 27 vers 30 sê ook al die tiendes van die land, van die graan, van die land uh van die vrugte van die bome behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. En dan nummer 18 vers 21 tot 24 sê en kyk ek gee aan die kinders van Leefi al die tiendes in Israel as erfdiel vir hulle dienswerk wat hulle verrig die dienswerk van die tent van samekoms en die kinders van Israel moet nie meer naderkom na die tent van samekoms om sonde op hulle te laai sodat hulle sterwe nie maar die leefiete die moet die dienswerk by die tent van samekoms verrig en hulle moet hulle ongeregtigheid dra 'n ewige insetting is hulle geslagte in hulle geslagte en onder die kinders van Israel moet hulle geen erfdeel kry nie want die 10% van die kinders van Israel wat hulle aan die Here as offergawe gee gee ek aan die Levitas erfdeel daarom het ek aangaande hulle gesê hulle moet onder die kinders van Israel geen erfdeel kry nie Nou weer is die vraag is wat stel God voor wat met die 10de gedoen moet word Nou soos ons lees op Psalm 24 vers 1 wat sê die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan die wêreld en die wat daarin woon. Sien ons God het nie regtig geld nodig nie, maar hy eis tog dat die 10de syne is en dan sê hy aan ons wat ons daarmee moet doen. Dit is sy 10de en dit moet gebruik word vir die evangeliebediening. En sodoende word daar dan deur God se 10de aan die behoeftes van die bedienaars van sy woord voorsiel. Nou die stam Leefie het nie eiendomme ontvang soos die res van die volk nie. Elke stam het 'n 'n sekere land ontvang, maar die stam van Leefie het dit nie ontvang nie. Euh soos die res van die stamme ontvang dit nie. Hulle het wel sekere stede gekry met grond rondom hulle persoonlike tye, maar hulle was onderhou gewees deur die tiendes wat die ander stamme gegee het en hulle het ook op hulle beerd weer 10de uit hulle 10de hulle inkomste het hulle ook 10de betaal. Dan vra ek les ons wil kyk na Handelinge 20 vers 35 en dit vra wat is die boodskap hier en wat het dit met die 10de betaling vraagstuk te doen? Nou Handelinge 20:35 sê ek het julle in alles getoon dat ons deur so te arbei die swakkes moet help om die woorde van die Here moet onthou dat hy gesê het dit desaliger om te gee as om te ontvang. Nou tienbeloning is belangrik want dit help ons om 'n vertrouwingsverhouding met God instand te bring of tot stand te bring. En om 10% van jou inkomste weg te gee, alhoewel uh tegnies gesproke dit in elk geval aan God behoort, maar dit is werklik 'n geloofsdaad. En geloof kan nie gegroei word sonder juis so 'n geloofsdaad wat beoefen word nie soos die gee van tiende deur so 'n geloofsdaad te beoefen gaan ons geloof groei nou 'n bietjie aan die einde wat voor die deur is in ons lewe wanneer jy uitda in die heel laaste dae gaan baie baie moeiliketawees dinge wat getrou aan God gaan wees gaan nie kan koop en verkoop nie soos ons sien Openbaring 13 en 14 nou As ons ons vertroue in God en sy voorsiening en krag en liefde nou goed ontwikkel, gaan dit baie belangrik wees in daardie tyd wat die hele wêreld teen ons gaan draai. Getroue tiende betaling gaan ons besluis help om so 'n vertroue te ontwikkel. Maar selfs voordat dit gebeur, is dit uiters belangrik om reeds nou te leer om op God te vertrou, ongeag ons situasies dan nog 'n goeie rede, 'n groot rede hoekom ons finansiëel getrou aan die Here moet wees. Is die Here het tasbare seënings aan ons belowe. As deel van die tene betalingskontrak het God seënings belowe wat so groot is dat ons nie genoeg spasies sal hê om dit te ontvang nie. En met ons oorvloed kan ons dan ander help en die werk van God met ons offergawe ondersteun. Die vraag aan die einde van die dag Of watter beleiere het jy die groot waarheid dat dit inderdaad beter is om te gee as om te ontvang? Ondervind. Wel, met my werk is dit miskien 'n bietjie anderster. En ek sien dat ehm um, ek werk vir Wheels on Wheels ook en ehm um, ek het baie te doen met baie mense wat kan ek sê armlastig is, mense wat baie sukkel. En mense het idees daar Ek noem dit die epidemie van afhanklikheid. Ek is armlastig, ek sukkel, jy moet vir my sorg, dis my reg. En so, ja, mense het die altyd hierdie siening van dis beter om te gee as om te ontvang. Want baie mense sien vandag dis beter om te ontvang as om te gee. Maar dit is glad nie waar nie. In my eie persoonlike lewe het ek ervaar wat ek deur baie moeilike tyd gegaan het. En toe omvang is vernederend. Uh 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 en dit is soveel beter om te kan gee. Mens voel soveel beter as jy kan gee. En dan wanneer jy gee, dan seën die Here jou met soveel meer as wat jy gegee het. Soos wat hy, Soos het hy beloof het by die gee van die tien. Bring jy hele tien na by skathuis, dis sodat spys in my huis kan wees. En hy sê, "Ek toets my hierin." En dan sê hy, "Ek sal vir ons oorvloedig die vensters van die hemel oopmaak." Nou ek weet die Here is getrou. En deur ons ondervulling met hom kan ons weet kan ons ervaar kan ons self die ervaring geniet dat God getrou is maar ons moet in die eerste plek wil begin vertrou en gee wat hy van ons vra al voel dit asof ons gee wat ons nie het nie gee en kyk hoe getrou God is baie my, my gesin in die jare al hoeveel wonders gesien nou het ons getrou ons tyd en ons offers gegee het die Here ons geseën Dard juis gister iemand van my gesê, wie jy het ons gepraat oor die 10de en oor die gee wat God vir ons uh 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 toevertrou het. En ek het toe van my kinders, ek kon daar nie by die kerk kom nie, bakke vir my kinders, elkeen 'n geltjie gegee het, hulle het dit ingooi. Die Here het my baie selfs op 'n dag finansieel grootliks geseën en ek het gesien God is getrou. En dit is waar. Vertrou hom. Gier daai eerste stap en God sal groot dinge, groot wonderse in ons lewens laat gebeur. Want hy hierdit belowe en hy is getrou. Ek wil graag afsluit met eh uh, Matteus 6 vers 31 tot 33. Die lesie het al daaroor gepraat. Dit sê daar om dit hele julle hier in die kwael en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek hê? Wat aan al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U so getrou is, dat U in hoeveel situasies al U getrou het en ons bewys het. Maar Here, baie keer nog steeds is ons is ons is ons ongelowig. Here, is ons traag om te glo. Ag Heer vergewe ons asb. en help ons om by eeste tree te gee want ons weet Here U is angstig om ons te seën. U wil graag hê ons moet selfs nou en hier 'n lewe vol oorvloed geniet. Hemelse Vader, gee ons asb. daardie krag, daardie vertroue. En dankie Here dat U altyd getrou is in Jesus se naam. Amen. Baie dankie alles ons uitgeskakel het vir vandag se les. Eh uh, die die bespreking van vandag se les nie. Eh uh, vir die oorsig van vandag se les. Ek glo ek kry bewoording reg kry. Maar in elk geval, tot dan. God se rykese.